Hoe het die kerk gegroei oor die dekades geografies en in lidmaatskap? Ons kry dan 1950 die VGK Pretoria. In 1952 ontstaan die kerk in Kaapstad. En dan in 1954 dan vorm die twee saam die kerkverband. Hulle besluit dan om saam 'n kerkverband te vorm. Aanvanklik noem hulle dit, soos wat ek gesê het, die Gereformeerde Kerke in Suid-Afrika. Nou wonder mens, maar daar was al 'n GKSA. Nou daar was een klein verskilletjie. Die GKSA het hulle self Gereformeerde Kerk enkelvoud in Suid-Afrika genoem en die Vrye Gereformeerde Kerk op daardie stadium het hulle self Gereformeerde Kerke in Suid-Afrika genoem. Maar hulle het gou agtergekom dat dit tog verwarring bring. Ja, dit skep bietjie verwarring. Ja, so toe het hulle die term vrye voorgesit. Wat interessant genoeg die heel eerste naam is wat die Gereformeerde Kerke in Suid-Afrika vir hulle self gegee het in 1859, nou moet ek my datums reg hê, 1859 of 1869 toe hulle ontstaan het. Toe was die eerste gemeente 'n Vrye Gereformeerde Kerk. En dis die naam wat hulle toe oorgevat het en dit kom van die vrymaking in Nederland, daardie vrye. Okay. So die Vrye Gereformeerde Kerk wat ons in Suid-Afrika het, is dit ook gebonde aan die Gereformeerde Kerk vrygemaakte in Nederland, of is dit meer die Gereformeerde Kerke wat daaraan verbonde is? Nee, dit is ons wat daaraan verbonde was, né? Ons weet almal, of hooplik weet ons luisteraars en ons kykers, dat die vrygemaakte kerk in Nederland ophou bestaan het. Hulle het saamgesmelt met die Nederlands Gereformeerde Kerke. So die naam vrygemaak bestaan nie meer nie. Maar ons was deur al die dekades was ons verbonde aan die vrygemaakte kerke. Dis waaruit ons voedingsbodem was, histories. Maar goed, 52 Kaapstad, dan kry jy aan die Witwatersrand. Aan die rand kry jy 'n paar gemeentes. As ek reg is, Vanderbijlpark in 55, Johannesburg in 57, Kempton Park 58. Nou, daar is 'n hele geskiedenis daaraan verbonde. Hulle het uiteindelik maar wat ons vandag ken as die VGK Johannesburg geword. En vir baie lank was dit was hierdie die drie gemeentes. Pretoria, Kaapstad, Johannesburg.